Snoekbraai. Vir ons snoek bottersousie vat ons 'n lekker vet blok botter en ons pop hom in die pot. Daarna vat jy 'n bietjie roosmarynblare en jy kap hom fyn. Ekstra fyn. Daarna vat jy 'n knoffelhuisie en jy rasper hom in die pot in. Voeg dan 'n eetlepel paprika by jou mengsel. Kry jou stoofie aan die kook en smelt die botter. Vat jou rooster met 'n rol tinfolie en maak vir jou 'n klein bedjie vir jou snoek. Plaas dan jou snoek velkant bo. Gebruik nou jou beste graad 7 kunsklas tegniek en begin jou visie verf. Draai jou visie om en verf hom aan die binnekant. Maak seker jy kry soveel as moontlik van jou knoffel en bottersousie binne in jou snoek. Ek geniet my snoek op 'n roosterbroodjie, so gaan 'n stukkie deeg vat en dit binne my braaibroodjie krit. Ek bak gewoonlik my snoek op eers 'n bietjie van onder af, laat hy bietjie bak in daai souse. Pas op net as jy hom omdraai, die botter mag dalk 'n bietjie vlam vat, so wees net versigtig. Na so 'n paar minute op die kole draai ons die snoek weer om en ons gee hom nog so laaste een Picasso. Verf elke hoekie en sit soveel as van daai bottersous in wat is jou hart begeer. Haal dan jou snoek af, kry jou roosterbrood reg, 'n potjie jam en nou gaan ons skep. Deel jou roosterbrood in die helfte. Geef jouself 'n gesonde hoeveelheid botter. 'n Teelepel konfyt net vir daai soetigheidjie. Vlek jou snoek stukkie vir stukkie en sit dit op jou roosterkoek. Smul.